heerlike roosterkoeke. 'N Braai is net nie 'n braai daar sonder nie. Hierdie resep maak ons in 'n ziplock sakkie. Ons het geen mengbakke, houtlepels of enige iets nodig nie. Jy gooi in, skud, meng en laat rys alles in jou ziplock sakkie. Geniet die video. Wanneer ons deeg klaar gereis het, gooi ons ons deeg uit op 'n oppervlakte wat goed bestrooi is met meel. Ons knie en werk dit totdat dit hanteerbaar is. Dan kan ons die stuk deeg in 9 balletjies verdeel. Die kole is reg en ons gaan ons roosterkoeke nou braai. Ek het 'n braaimat op my rooster gesit met lekker warm kole daaronder. My balletjies het ek 'n bietjie uitgerek voordat ek hulle op die braaimat gesit het. En daar sy, nou gaan ons braai. 10 minute plus minus aan elke kant. Maar kyk maar hoe warm is jou kole. As hulle goudbruin is, kan jy hulle afhaal. Laat afkoel op 'n rakkie of sommer dadelik eet. Dit hang net af hoe lank jou lus gaan hou. Heerlik. Lip lek lekker. Dankie vir jou tyd. En sien jou volgende keer. Onthou om te subscribe, dan sal jy niks van die toekomstige video's mis nie. Tot wedersiens.